Ek gaan hierdie van die begin af sê. Hierdie is nie jou pa se BB gun nie. Dis ook nie die BB gun wat jy gehad het dalk as kind nie of aan haar gedink het nie. Hierdie is die Hatsan Blitz. Hierdie Hatsan Blitz kry nie sy naam verniet nie. Hy's werklik blitsig vinnig. Die Hatsan Blitz het 'n moderne konstruksie en kies vier sneller wat beteken semi of volautomaties. In die hart van die Hatsan Blitz is 'n groot 580cc carbon fiber ligsilinder wat reg onder die 23 duim loop sit. Die Blitz is in staat om meer as 100 skote te skiet wanneer dit volgepomp is met 'n indrukwekkende maximum muzzle velocity van 1050 voet per sekonde. Die knippie om die luggeweer van semi na volautomaties te verander sit net bo-aan die pistoolgreep. Die ligsilinder het 'n maximum vuldruk van 250 bar. Met 'n ingeboude drukmeter kan jy die tankdruk dophou, sodat jy elke skoot met vertroue kan afvuur. Die Blitz is toegerus met 'n een stuk draaihandvatsel met geïntegreerde verstelbare oop versiere. Hierdie versiere kan verwyder word om plek te maak vir red hot sights of teleskope. Die Blitz beskik oor 'n taktiese sintetiese kolf wat in weeromstandighede gebruik kan word. Die Blitz het ook 'n geïntegreerde rabbelpistoolgreep en verstelbare kolf en wangstuk. Hatsan vervaardig ook tech air compressors en silinders om jou tank vinnig en maklik te pomp sodat jy weer kan begin skiet. Nou ek weet daar gaan baie van julle vra oor wat is die doel van 'n volautomatiese PCP luggeweer? Wel, die antwoord vir my is dood eenvoudig. Daar is baie mense wat hierdie Hatsan Blitz sal aanskaf net vir die feit dat hy bestaan. En natuurlik, dis heeltyd speeltyd met hierdie ouetjie. Ek kan sien hoekom noem hulle hom die Blitz, want hy is blitsig. Hy skiet 20 rondes in 0.89 sekondes. So teoreties, as my wiskunde reg is, is dit ongeveer 1000 rondes in 'n minuut se tyd. Definitief om te oorweeg. Lees ook die volledige artikel in die april uitgawe van Wildland.